Ons gesels verder oor technologie en specifiek die toepassing van technologie. Stefan, ek wil by jou begin. As jy kyk waar ons vandag trek en wat beskikbaar is wat gedoen word, hoe sien jy dit? Theo, ek dink daar's 'n paar dinge. As 'n ou technologie gaan klassifiseer, dan gaan jy kyk na technologie binnen in die toerusting. En dan gaan jy ook technologie kry wat geïntegreerd is met die toerusting wat dan buite in die omgewing beweeg. So binnen die toerusting, daar's baie, dis sensors, dis kameras wat ons al hoe meer begin sien, kunsmatige intelligentie van masjiene wat leer en besluit te neem, hulle self stuur. En ek dink van die nuwer technologie is die elektrifisering. Waar ons nou transmissie sien waar jou aandrywing gesplit is deur elektriese en 'n meganiese transmissie. So hoe dit basies nou maar net werk is die opwerking van elektrisiteit binne in die toerusting soos hy beweeg, wat dan byvoorbeeld nou deurgevoer word na 'n wa aan die agterkant. So en dan daai aandrywing van daai wa word dan elektries aangedryf. So hy help stoot vir die trekker wat voor is. So jy kry besparing daar. En ek dink nou buite toe is dit nou waar ons baie oor die program gepraat het. Is jou internet van dinge wat daar buite is en hoe daai data van die toerusting verkry word, hoe word dit toegedien binne in die omgewings daar buite? Hoe gebruik ek om proaktief te wees om byvoorbeeld foute te probeer opspoor vinniger of selfs te voorkom? So ek dink dis waar in die spasie is ons vandag beweeg. Wayne, Stefan het nou gepraat van waar ons vandag beweeg. Kom ons gaan vat bietjie terug die evolusie van tegnologie. Lig my 'n paar punte uit. Wel, ja, as ou moet kyk na die evolusie dan moet ou na twee spesifieke dinge kyk rondom masjinerie en tegnologie. Daar's twee goeders wat eintlik die basisvorm van hoe tegnologie ontwerp word en ontwikkel word. En dit gaan oor die insette moet deeltyd gelewer word om dan by 'n spesifieke uitkoms te kom. So as jy so 'n paar jaar terug gaan hier laat 80s vroeg 90s het jy nog 'n operateur op die trekker gekry wat in die land moes afry en hy moes sy bes probeer om in 'n reguit lyn te kom. So die inset daar was die operateur en die uitkoms was dan om in 'n reguit lyn te beweeg. In die vroeë 90's het John Deere toe met parallel tracking uitgekom, wat net om die operateur 'n bietjie by te staan om daai reguit lyn bewerking te kan doen, want ons het gesien daar's 'n groot kostebesparing vir die boer met daai tipe van tegnologie. So wat dit gehelp het is die operateur het nog steeds met die stuur in sy hand gesit, maar daar was 'n skermpie voor hom wat vir hom 'n riglyn gegee het waar om te ry. En as hy van die lyn afdwaal, het dit vir hom 'n indikasie gegee hy moet terugkom. So ons het baie kliënte gehad wat tevrede was met daai tegnologie en wat wel die besparing gesien het. In die later 90's vroeg 2000's het ons toe begin werk met satelliet. So ons het probeer om die operateur nog verder te ondersteun en met die hulp van satelliete. En die skerm het obviously 'n bietjie verander daarso, 'n bietjie meer funksies het bygekom en die operateur kon op 'n stadium die stuurstang los en 'n aktiveringsknoppie druk, waar die sisteme dan die stuur oorgevat, gebaseer op die satellietinformasie en maar nog steeds met die nodige uitkoms om in 'n reguit lyn te ry. Later 2000, hier by 2013, 2014 se kant het ons met autosteer gekom. Nou, autosteer is of autotrack is meer waar jy leer die sisteem, dis jou inset, hoe die lyn moet lyk. So dis nie meer net 'n reguit lyn. Jy kan nou 'n kurwe lyn of 'n sirkel lyn. Die operateur het nou 'n keuse afhangende van hoe lyk die land nou. So jy leer die masjien met daai insette en dan weer eens gebaseer op die satelliete en die sagte waarde daarso sal die trekker of die stroper sal daai lyn vorm. Maar ons het begin by 'n 30 cm akkuraatheid wat goed was vir daai tyd. Maar soos die tegnologie en die sagte waarde en die harde waarde verbeter en wat ons vandag RTK het byvoorbeeld, kan ons tot en met 'n 2,5 cm akkuraatheid in 'n land werk, ongeag of dit nou reguit lyne is of dit 'n kurwe lyn is. Ons vat dit nou nog 'n stapjie verder, want wat ons ook gesien het, 'n groot voordeel vir die kliënt is as hy by die wenakker kom. Nou dis alles goed en wel dat daar waar hy nou grondbewerking doen of waar hy wil plant, moet in 'n reguit lyn of 'n kurwe lyn kom, maar die probleem of waar hy 'n bietjie tyd verloor is as hy die omdraai gedeelte moet vat en hy moet weer 'n lyn soek op die skerm om weer presies in te kom. So ons werk nou aan 'n produk en dis nou al 'n rukkie beskikbaar. Wat ons noem autosteer. Wat die sisteem weer met die hulp van die satelliete en al die sagte waarde en tegnologie help om in die land in die lyn in te bly en dan wanneer jy by die wenakker kom, identifiseer hy klaar die sirkel
wat die trekker moet draai om by die volgende lyn in te kom. En die operateur hoef net te monitor en seker te maak. Alles is reg, die trekker sal die lyn vat en hy vat die volgende lyn precies en die bewerking is 100%. Stefan, dis nou dis baie gevorderd, maar wat is die voordeel vir die boer? So ek wil net so vinnig aansluit by Wayne, so met hierdie RTK wat jy nou 2,5 cm kry, jy kry ook basis herhalings op dit. So jy kan jaar na jaar oor verskillende seisoene heen in daai selfde lyn of spoor ry. So jy kan definitief 'n besparing kry op jou applikasies van jou kunsmis of jou chemikalie of so ook jou grondkompaksie. So om dit terug te bring, dink ek is daar basis twee goed. So dis om meer produktief te wees en dan meer effektief. So by produktiwiteit gaan dit oor om meer uit die huidige grond uit te kry. So meer opbrengste te kry as jy nou in die graanbedryf is of selfs in vee om meer kilogramme uit te kry met wat jy het vandag. So dit gaan altyd daaroor kry meer uit jou huidige grond of uit minder uit. Dan as ons effektiwiteit gaan alles oor insetkoste besturing. Tot op die druppel, tot op die korrel, tot op die saadpit. Waar ons wil begin nader beweeg aan 'n besturing met plant. So daai insetkoste gaan die boer help om baie meer effektief te wees en meer winsgewend aan die einde van die dag. Want ons almal weet ook die boere in Suid-Afrika of in Afrika of reg oor die wêreld is in 'n kompeterende mark globaal. So jy moet regtig daai koste knyptang reg bestuur. En ek dink dan ook laasens wat ons nou praat van die ondersteuning. Ons het vroeër in die program baie daaroor gepraat oor hoe jy oor 'n afstand toerusting kan ondersteun, hoe jy kan basies foutkodes identifiseer en so voort. So ek dink daar is die voordeel vir die boer om relevant te bly met tegnologie in die landbouomgewing. Wayne, hommeltuie, waar pas dit in? So hommeltuie het 'n definitiewe plek. Ons sien dat die ouens wat met hommeltuie werk in die tegnologie en die tipes kameras wat ou vandag op hommeltuie kry met die sak gekoppel met die sagte waarde kan baie interessante goedes doen. Hulle kan landopmetings doen, hulle kan vir jou plante groei, kan hulle vir jou uitwys, jy kan sien as daar insekte uitbarsting is, so die gesondheid van die plante kan hulle ook vir jou uitwys, maar ek dink op hierdie stadium is hommeltuie is 'n bietjie beperk met die hoeveelheid area wat hulle kan dek op 'n dag teenoor die koste daarvan. Waar as jy dit nou vergelyk kom ons sê met satelliete nou byvoorbeeld. Nou satelliete kan vir jou op 'n groter oppervlakte kan hy vir jou dadelik 'n foto gee. Maar hy kan ook inzoom om vir jou die plant se gesondheid uit te wys en ook areas uit te wys waar daar dalk 'n bietjie droër is en waar daar kommer is wat hy ou dan moet aanspreek. Maar ek dink vir die toekoms tussen satelliete en hommeltuie is dalk om die twee te kombineer. Die funksie, die funksionaliteit en die tegnologie wat tussen die twee beskikbaar is, dink ek sal goed wees vir die boer vandag as hy dit kan kombineer. En ons het vroeër in die jaar by die AAT 2020 kongres het ons 'n konsep geillustreer wat ons The Nest noem. En die groot idee daar is dit lyk soos 'n bijekorf, maar net obviously baie groter. En binne in die bijekorf of die nest is daar dan 3 of 4 hommeltuie. En hulle doel is sodra die satelliete iets op jou veld optel. Kom ons sê daar's 'n uitbarsting van 'n onkruid of 'n gogga of 'n ding wat dadelik aandag nodig het. Dan kan die satelliet via sagte waarde daai inligting na die nest toe stuur en dan binne in die nest is aan die onderkant is waar jou water en jou chemikalieë en jou gifstowwe dan gestoor word. Die berei dan is die mengsel voor, soos nodig, gebaseer op die informatie wat deurgekom het. Dit word deurgestuur na die hommeltuig toe in sy eie tankie. Die deurtjie gaan oop, masjien skuif uit en hy begin uitvlieg na daai spesifieke plek in die land en hy doen die nodige applikasie daar presies wat nodig is. So ek dink die voordeel is definitief daar. Of ons daar is vandag, weet ek nie, 100% nie. Ons is besig met die konsep, maar dit gaan 'n definitiewe groot voordeel vir die boer vorentoe wees. Ek moet sê, dit klink vir my interessant as jy vat die verskillende databronne en om alles saam te sit. Stefan, ek wil die gesprek bietjie terugvat. Autonome trekkers. John Deere is dit hulle hele klompie jare gelede die eerste prototipes gehad. Waar staan daai ontwikkeling? So die interessante ding Theo is dat die idee van 'n autonome trekker kom al van die vroeg 1940s af. Nou nie John Deere nie, maar
Ek dink met die wêreldoorlog in die voedselsekuriteit het die idee al ten staan gekom. So dis nie 'n veronderstel om 'n baie nuwe konsep te wees nie. En dan ook jare oorheen is daar verskillende konsepmodelle al uitgesit. Maar ons het nou onlangs gesien die konsep het al begin verander, het groter geword, het kleiner geword. Maar daar's 'n paar dinge wat bepaal of daai ding nou fisies reg is om in die veld te gaan of nie. En ek dink die tegnologie is daar. Die sukses is daar, die masjien kan homself ry, hy kan omdraai. Ek meen dit is vandag reeds in ons toerusting in. Jy het nog steeds maar net die operateur om seker te maak daar kom die foute in nie of die veiligheidsaspek, die masjien moet kan onderskei tussen 'n dier of 'n mens in 'n mielieland teenoor 'n plant of 'n klip en so voort. So ek dink daar's daai konsep wat ons so bietjie terughou. En dan is dit ook die koste komponent. So ek dink in die verlede was daar nie baie maatskappye wat gespesialiseer het in die veld nie, so jou komponente was baie duur en op die ouentjie dag met die som klop vir die boer. So dit het nie eintlik besigheidsin gemaak om so iets in die veld te gaan sit nie. Teenoor waar ons vandag is, moet baie ander nuwe tegnologieë, ontginning van sonkrag, elektrifisering wat al hoe beter raak, dink ek begin ons al hoe nader beweeg om so iets in die veld fisies vry te stel. Ek wil net terugkom na die gesprek. Ons praat nou van al hierdie magdom inligting en informatie en opmeting. Maar waar pas dit in die waardeketting, in die breër, langer voedselwaardeketting? En wat is die voordeel vir die waardeketting? So ek dink dit moet 'n ekosisteem wees. So enige boerdery, hy koop nie net 'n trekker 'n boer of sy nie. En dan stop dit nie. So daai data se beginpunt begin eintlik al voor jy jou toerusting insit. So jy het grondontledings nodig. Jy het weerpatrone nodig, het skietkundige kaarte en data en opbrengste wat dan bepaal hoe jy nou fisies hierdie seisoen gaan begin. En dit begin by grondvoorbereiding. Soos jy daai data moet keer samelewe data in. Jy kom in met jou spuitprogram, jy kom in met jou planter. En dan op die einde van die dag as jy nou stroop en begin jy nou die sukses kry van wat die formule was. Nou daai data kan nie net binne in een stelsel bly nie. So jy moet hom uitskuif in die waardeketting af sodat jou mense wat deskundig is op hulle gebiede vir grondontleding, vir saad, vir chemikalie, al daai ouens met daai inligting kan gebruik en dis hier is die optimale pakkie van die inligting. En dan 'n baie belangrike deel van dit is ook jou naspeurbaarheid. So ek dink die verbruiker vandag het al hoe meer 'n vraag van waar kom my kos vandaan, waar kom my klere vandaan, hoe is dit geproduseer, is dit op die regte manier gedoen met die minimum impak teenoor die omgewing. So daai hele data ekosisteem en John Deere het die sisteme vandag om dit mee te deel waar ander maatskappye die data kan ontgin, sou die boer so verkies. En ek dink dis belangrik om daai ekosisteem te skep met 'n platform waar die boer sy data kan deel en gin in gebruik. Wayne, as ons vorentoe kyk, wat is op die spyskaart? Wel, in die toekoms definitief sal ek sê artificiële intelligensie rondom spesifieke sensors en dit wat 'n sensor vandag vir ons kan doen gaan dramaties uitbrei. Jy gaan sensors kry wat nie net vir jou sekere lesings kan gee nie, maar met aangepaste sagte waarde en die manier hoe hulle hom produseer en die doel waarvoor die sensor daar is gaan definitief uitbrei. Ons kyk na kameras. Weet, kameras vandag kan vir jou 'n idee gee van wat tans gebeur, maar vorentoe wat ons gaan sien is die kamera kan onderskeid maak tussen wat is voedsel en wat is onkruid byvoorbeeld. En gebaseer op daai onderskeiding gaan 'n ou dalk op jou gifspuit gaan jy dalk meer presies die applikasie kan toeplaas om dit nie op die, as ek nou maar kan sê, milie die gifstof te spuit nie, maar net op die onkruid. So daar kom definitief 'n groot verandering en ons sien definitief uit daarna. En dan as ou terugkom na die wat ons nou in Engels noem automation to full autonomy, is waar ons vandag is by automation. En daarso wil ek kyk na ons stroopers vandag, want die inset wat die boer vandag gee in van ons stroopers is spesifieke waardes wat hy verlang, die resultaat wat hy van die stroper wil af hê. Gebaseer op dit sal die stroper dan sekere verstellings begin doen of weet soos wat die dag aangaan en die kondisies verander. Dit was dalk vroegoggend gewees, bietjie kouerig, bietjie nog vol vog en alles. So die manier hoe die stroper gestroop het sal definitief anders te wees teenoor 12:00 vanmiddag, 5:00 vanmiddag. En al daai veranderinge kan dalk in die toekoms kan outomaties gebeur. Jy het dan nie meer die operateur se insette of se toestemming nodig vir dit om te gebeur nie. En dan wat ook nog verder kom is wat ons noem anywhere management. So of die boer of die
nie op die plaas is, of hy dalk in die dorp is, of hy sit in 'n vergadering of wat ook al, moet in alle tye bewus wees en in beheer wees van wat op die plaas aangaan. En nie net informatie sien, okay, maar hier is die resultaat van daai taak wat nou verrig is nie, maar terwyl die taak verrig word, as die boer sien maar iets is besig om verkeerd te loop, kan hy dadelik 'n verstelling maak, daai informatie deurstuur na die masjien toe, die masjien pas dit aan en die verrigting gaan dan baie beter. Stefan, spesifiek julle, waarmee is julle besig? So Theo, ek dink baie van die konsep wat ons vandag bespreek is al in werking, is al in ontwikkeling. Eintlik is al klaar daar vandag. Seeing Spray wat met Blue River Technologies wat John Deere uitgekoop het, het presies daai kunsmatige intelligensie of daai tegnologie en ons begin dit nou al klaar toets en toepas in die veld. Maar dis waar dit sal gaan in die toekoms in die tegnologie dink ek gaan jou grootste komponent wees van jou inset in jou toerusting. So jy het 'n basiese tracker of 'n implement of 'n stroper, maar daai tegnologie komponent wat tegnologie is wat binne-in en buite geïntegreerd is. Dis waar die groot koste gaan lê. En ek dink hoe langer die boer sou wag om dit te doen, hoe verder raak dit nou agter. As jou buurman dit nou al 3 jaar op hierdie sisteme is en jy wil oor 2 jaar eers inklim, dan het jy basies 5 jaar agterstap. So ek dink is baie belangrik om so vinnig as moontlik tegnologie aan te neem en te verstaan. Die toekoms is hier vandag. Al die goed is in werking, is maar net 'n kwessie van tyd. En ek dink wat John Deere uniek maak is ook daai tegnologie geïntegreerd. So dis 'n ons praat maar van 'n groen op groen oplossing. So dit is jy koop die toerusting by John Deere, maar die tegnologie van die wat jou al hierdie toegang gee is geïntegreer binne in John Deere. Ons bou dit self. So ek dink dis waar ons onsself basies net maar uitken ook in die industrie. En is baie belangrik, sisteme soos jy die link wat ons oor gepraat het, die operation center, die more tools opsie waar enige ander insetmaatskappy kan kom data trek, analiseer en in 'n preskripsiekaart terugstuur na die boer toe. In lewendige tyd kan hy sy preskripsie verander. En dit is net om baie meer reaktief en produktief te wees. So ek dink is baie belangrik dat die boere verstaan daar is nooit 'n beter tyd as nou of eintlik al sê 2 jaar terug of vroeër om tegnologie in jou besigheid toe te pas. Uitstekend, Wayne, baie dankie. Stefan, baie dankie. Wel, die ideale tyd om tegnologie te omarm was 10 of 15 of 20 jaar gelede, maar die tweede beste tyd is vandag.